Ons ken die Leeuwse Jacob Kriel as baljagter extraordinair en een van die vier vette flanke van Suid-Afrikaanse rugby. Maar hy het nie altyd in die posisie gespeel nie. Ek het loskakel gespeel tot in Saart 8. So ek gou rarig daarmee om van die bal om met die bal te hardloop. En toe meneer wat my gecoach het, meneer Jan Vervuurs, toe hy my skuif na flank toe, toe sê hy net vir my, Jaco, jol net die game soos wat jy wil, moet niks spesifiek doen nie. Maar soos ons nou een bykie ouder geraak het en professioneel geraak het, moes ek focus op die afbreekpunt, want ek is in nummer 6 en ek moet die werk ook kan doen. En ja, die hardloop met die bal is nog altyd die liefde van my, daar is nie een beter gevoel as die hardloop met die bal en allemaal skree en allemaal wil net die bal heen nie. Ek weet nie wat meneer Jan sy gevoel vandaan gekry nie, maar van daar af, ek het een game 6 gespeel en sy heeft my oor Jaco, jy gaan nooit weer loskakel speel nie, jy gaan nou by flank bly. My eerste bok was een kudu gewees en dis nogal vir my lekker voorreg gewees as een jagter, want as altyd, dis op jou ouense bucket list om een kudu te skiet en dis nie altyd makkelijk nie, want hulle kruip lekker weg en ek dink het was my lekker ding om eerste bok wat een kudu was en hy eerste skoot dat hy geval en hy was dood, so dit was my ook goed gewees. Die kudu hoef ek hom myself gedraaid, nie, ek moes hom self vir die bos uitsleep, nie, hy was te swaar gewees, maar hulle het daarom in die pad gewaag met 'n bakkie. Jesse, ek sal sê die grootste grapmaker is op die oomblik beseer, is Roan Kombrink, hy is altyd 'n karakter op die veld, en hy lag altyd vir hom, hy het altyd storiekies, en dan Riekie Schroeder is ook altyd besig en vol storiekies, en ja, dis maar die ouens wat jy dop hou, en altyd as het by een stit kom, moet jy nooit een stit vertrein, want hy het altyd 'n storiekie of een dingiekie wat hy doen. So wat is die grootste poets wat jy al gebak is? Nee, hulle los my daarom uit, ek is gewoonlik saam met hulle, maak sekerlik saam met hulle, dan vang jy nie. Buiten rugby sal een van my grootste drome is om gelukkig getrouwd te wees een dag met twee kinders as het so moet wees. En dis my een van my grootste drome buiten rugby om 'n gelukkige gesin een dag te hê en mense gelukkig te maak.